Ons is nou deur die green room, maar ek voel ons is nie klaar daar nie. Dis waar die kunstenaars hulle self regmaak en aantrek en so. Wil jy nie bietjie vir ons kykers gaan wys hoe lyk dit Definitief een van die daar? lekkerste areas vir die akteurs is, Dit want dit moet is nou waar jy natuurlik sit. rustig en dit moet iets wees waar hulle kan kalmeer voordat hulle uithardloop. Absoluut. So dis nou wat ons noem ons green room. En dan is daar nou 'n klein monitor, so hulle kan nou sien, dis 'n live feed van wat gebeur op die verhoog, hulle kan hoor. En dan ons dressing rooms. Nou hierso is, jy het nou genoem waar hulle moet rustig wees, maar Nie so nie. dis heeltemal die teenoorgestelde, want dit is nou waar die meeste verhouding bou gebeur eintlik hier binne. Ek is met So hier is jou. nou waar jy jou neus poeier of jou, jy weet, Al die kyk of jy reg spiere. aangetrek is, ensovoorts ensovoorts. En dis regtig dit's 'n Maar mens kan tog die oudheid voel nog steeds met die ceilings en die liggies en goeters. Dis so mooi, dit gee dit daai teater, nie? Dit bly teater. En dis wat mense wil hê. Ja. En hier is nou nog een. Ons gaan nou na die Kyk, is nodig O, hy vir is baie. bietjie o, okay, julle Nee, as het jy twee, dink nie? So byvoorbeeld dis aan ook maar Sound manlik Music. en vroulik en natuurlik, natuurlik. En ons geselskap nou vir Sound Music is 33 mense. So jy moet hulle oral kan inpas en hoekies vind En vir hulle almal. timings, want nie almal is op dieselfde tyd op die verhoog nie. Nee. So die aksie hier agter is nogal rof. Dis baie interessant. Die mense dink Ek is baie dink dis rustig, maar jy word fantasties. gehardloop en uit die pad uit gestoot Ja, en gesê, en almal is help net my gou op hulle aantrek. eie ding. Ja, dis lekker. En ek dink baie keer na 'n show, na 'n produksie, is dit jou grootste herinneringe vir 'n akteur is wat het agter die Wat skerms het agter die gebeur. skerms gebeur, want dit is tog die aksie. Nou daar's nog een vertrek wat ons nog nie by was nie, dis die kostuums. Ons hoor julle het nog hulle kolleksie hierso. 'n Groot, kom ons Dit gaan sal kyk. graag, ek wil dit graag. Dis hy. Okay, so ons is eintlik nou op pad na ons wardrobe toe, maar hierdie is ons amfitheater. Vir jou meer klein en intieme vertonings wat jy graag in die openlig buitelug wil En doen. ek sien hier's tafeltjies en goedjies oral, so jy kan hier nou En dit jou wat dit ding het nooit kom so gelyk hier. Dit was net Is dit? grond. doen. Okay. Byvoorbeeld nou mense soos Joan. Okay. Joan het vir jare lank gevolunteer, sit in die wardrobe gehelp Ag, en hulle was mense wat plantjies van die huis af gebring het, hier ingedruk En kom het, indruk en so het. Is nou net 'n beginne. passie, mense met 'n passie vir hulle theater. Letterlik, ja. Ons moet teruggaan na daai wêrelde toe. Quentin, die mense Ons is vergeet daar. van die goed. Hulle doen, ja, maar Ag, dit is is maar fantasties. Kom ek gewys vir die klere. Daar's hy. Dis nou ons laaste stop. Daar's hy, Altia. So hier is ons, Dis nou die garderobe. dis die garderobe. En hierdie is Rosie. Hallo Rosie. Sy is jy die verantwoordelik vir wagter? hierdie afdeling. Jy's die Alsatian om die klere. Jy maak Letterlik. seker, né? So hier is al ons Oh, wow. kostuums wat ons het. Alles en almal is En dis nou hier. baie van die goeders is nou al wat jare en jare Fantasties. hier binne is. En dis maar ook maar deur skenkings Dis en as daar skenkings sommige gemaak goed vir sekere moet gemaak vertonings. word, Maar dan deesdae hou is dit ook julle- mos nou 'n ander ding. As jy dink daar's soveel platforms waar jy deesdae enigiets kan kry. Dis ook waar. En al hoe meer theaters doen dit, want dit is vinnig, it's En convenient, and it's done, easy. it's ja, made. Letterlik. Maar dit is, ek dink daar is maar Fantasties, ietsie man. tog wat Ag, maar mens moet die atmosfeer hê, né? Ja, Dit en die is tog nostalgie deel van die, so die iets is vir my nostalgie lekker. daarvan is Ja. absoluut fantasties. Lei hom. Wat beteken hy? Daai beteken die deure gaan nou toemaak, so ons moet inbeweeg in Jy die moet jou auditorium boutjies in. binne kry. Ja, so hierdie is nou wat ons noem ons backstage lounge. So voor die tyd kom mense in, hulle word gegroet, gee die kaartjies. By die kroeg kry iets om te drink. Die area daar is waar jy nou kan ietsie kry om te eet of jou koffie. Het hulle kos en alles nou ook Ja, ingesit? ja. Fantasties, En as jy op man, die dis mure lekker. kyk, hierdie is nou hierdie is goud werd, want dit is toe die teater begin het daai tyd. Hier is byvoorbeeld, as ek vir jou een hier kan wys. Wie is die 19 groot name wat nou al hier was? Wat jy nou Onlangs, kan onthou. 'n Liz Meyering. Okay. Elsbie Zietsman. Maar ek meen kyk daar, 1964. Wow. Op hierdie selfde verhoog het hulle in Dis 1964 lang daai op die gelede. planke gebring. Maar dis fantasties dat hulle die foto's en die goedjies opgesit het, maar dis wat dit weer eens Ek dink dit moet daai atmosfeer gee, né? Absolutely. So dit help. En dan natuurlik meer onlangse vertonings wat ons aan daai kant Is sit. aan hierdie kant nou. Ja, so hier kan jy nou lekker sit en kuier of sê nou maar jy het nou die teater geboek vir 'n konferensie of wat ook al, sal hulle gewoonlik hulle catering van hier af hardloop. So jy kan jou Mense- eie catering bring, mens huur net die spasie by julle. Absolutely. Wow, dit klink so lekker. Ja, dit is 'n wonderlike multipurpose gebou. Waartoe sien jy die toekoms van ons teatertjie? Wat is jou droom? My groot droom vir ons teater is, toe ek hier begin werk het, toe sê ek, I want to get this theatre on the map, soos wat die Engelsman sou sê. Ek wil hê landwyd, eventueel wêreldwyd, moet mense praat van die George Arts Theatre. Want wat hier gebeur, is ongelooflik. Die gehalte van ons produksies is it's beautiful. Die mense is mal daaroor. Hulle loop hier uit en hulle sê dis onmoontlik dat dit locals is. Almal glo dit is geselskappe wat van Johannesburg of van Kaapstad afkom wat net gou hulle produksie hier kom op die planke sit, maar dit is nie. Dis ons eie mense hier uit ons dorp uit. Maar dit was 'n lekker kuiertjie saam met jou, Quinton. Selfde. Dankie dat jy die tyd gemaak het vir ons vanoggend. Dankie vir jou. En ons sal definitief meer van jou sien. Absoluut. En dan vir julle by die huis, onthou, hier's 'n teater in George, pragtige teaterstukke wat uitgevoer word. Sien julle hier. Ons hoop julle kan dit maak. Tot 'n volgende keer. Totsiens.